Your Masterclass with Dolf Henning. Met fliekmaak kan jy nie lieg nie. Behalwe met 'n kat. Of CGI. Of met die programme, jy weet die green screen, as jy green... Wat bedoel jy, ons gaan nie skiet in die president se kantoor nie? Dit is 'n president toneel. Penny van Wyk Loot. Ja, ek weet, sy het soveel law. Maar weet jy wat, ek maak nie lasagne nie, ek maak flieks. Ek is Dolf Henning en hierdie is my meesterklas. Post-production. Editing, klankmeng, kleermeng. En mens mag kleermeng. Vra vir Seunelaan. Ek het vir jare by Seunelaan gewerk. Editing is alles. Wat is die belangrike ding van comedy? Timing. As 'n editor nie vir my 'n joke kan vertel nie, raak hy nie aan my komedie nie. Hey, vertel my grappie. Ek ken nie grappies nie. Kom aan, man. Enige grappie, net 'n grappie. Ek wil nie. Kyk, kom ons moet aan die gang kom. As hy my nie kan laat huil nie, raak hy nie aan my drama nie. Sekere goed is net ononderhandelbaar. Fix it in post, fix it in post, jylle. Fix it. Hoe? Post. Ek hou van hands-on wees. Ek wil vir elke aspek van my fliek daar wees. My gunsteling klank is daai klank van die muis wat klik, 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 klik. En jy wil ons koffie maakie? Yes, Stolfie sok jy nommer op die call sheet gekry. Jammer vir die voice note. Jy nie wees. Flikidee. Vrou as hoofkarakter. Dolf, is klaar. Is het goed? Ja. Ja. Voor hierdie was jy 'n kyker. Dis my jare. Maar nou is jy 'n maker. 'N fliekmaker. Gaan uit. Vertel stories. Gaan kry 'n storie en vertel hom. Daar is honderde onvertelde stories daar buite wat wag om vertel te word in 'n fliek. Ek is Dolf Henning en hierdie is my meesterklas.